Ek wil definitief kyk watter haarstyl pas by my, omdat ek sulke ongelooflike dun hare het. Mense met baie fyn en selfs min hare het elke dag van hulle lewe 'n ydelheidsgebed vir meer hare. Daai gebed is verhoor. Liquid Crystal Gel. Die daaglikse instandhouding van jou blonde sonstrepe is so maklik. Nadat jy jou gewone opknapper uitgespoel het en terwyl jou hare nog papnat is, spuit die Platinum Leave-In Conditioner aan jou hare en veral aan die areas waar die sonstrepe is en versprei dit dan deur die res van jou hare. Ek beplan 'n volume styl wat jy sommer vinnig met jou vingers kan droog blaas vir 'n elke dag styl of vir 'n spesiale geleentheid miskien kan krul. So as jy gedink het dat jou reguit hare glad nie kan krul nie of volume het nie, dink weer, jy het nog nie hierdie volume booster, die Liquid Crystal Gel gebruik nie. Masseer so 'n halwe teelepeltjie hoeveelheid in jou kopvel gedeelte en jou hare, oral waar jy spesifiek volume soek en kam dit ook deur jou hare om dit mooi eweredig te versprei. Jy kry die meeste volume as jy net jou vingers gebruik en 'n haardroër en nie vereers 'n borsel nie. Ek raak nooit moeg vir die effek wanneer ek iemand se hare droogplaas met Liquid Crystal Gel en in die droogplaasproses gaan dit net dikker, dikker, dikker. Hierdie styl net met jou vingers droog te maak, is dit goed genoeg vir 'n elke dag styl. As jy 'n klein bietjie krul in jou hare wil hê vir 'n spesiale geleentheid, kan jy 'n krultang gebruik of enigiets wat krul maak. Ek verkies 'n termiese strykyster. Sjonder! Nadat jy hare gekrul het, moet jy maar altyd met jou vingers daardie speel totdat jy die effek kry waarvan jy hou. Nou om volume te skep is een ding, om volume te hou reg deur 'n rondhardloopdag iets heeltemal anders. As jou hare begin lyk soos jy voel aan die einde van die dag, dan het jy 'n haarspray met 'n medium houkrag soos die staal freeze hairspray nodig. Al wat jy moet doen is spuit en lig, spuit en lig, spuit en lig en so bly enigiets in die lug.